Johannes 17 vers 26. En ek het die naam aan hulle bekend gemaak en sal dit bekend maak, sodat die liefde waarmee U my liefgehad het in hulle kan wees en ek in hulle. Eers wanneer jy oorgee aan die bewuste realiteit van die Geeswoord wonend in jou en toetree tot die geloofsdaad dat God homself aan ons openbaar in die Seun as Abba Vader in ons harte, dan alleen onderwerp jou siel en verlaat jou siel die vlees se sondebelaaide rebelse begeertes. Jou siel gooi die laste af van die sondige vleesnatuur en jou siel laat toe dat die Heilige Gees jou siel klee met die pand van die Heilige Gees. Nou kom jou siel tot sielerus in die aanskouing van die innerlike wete van die nuwe skepsel Christus inwonend. Die innerlike wete dat God is liefde in jou en die wêreld buite jou is reeds oorwin.